Goeienaand julle. Baie welkom by wat ek dink is die beste tyd van die week. Is die tyd wat Sabbat aanbreek en ons weet ons kan nou net 'n bietjie vergeet van die dinge daar buite en ons kan 'n bietjie fokus op die Here en fokus op ons verhouding met die Here. Kom ons maak die oë toe voordat ons begin en dan bid ek vir ons. Onze dierbare God, Hemelse Vader, ons sê vir U dankie vir die voorreg wat ons het om te kan deel uitmaak van U Sabbat. Here, die tyd wat U vir ons gegee het om net rustig te raak en van alles te vergeet en om net saam met U te kan wees en in die woord te kan wees, in die gees te kan wees. Here, baie dankie vir hierdie voorreg. Seën ons in hierdie Sabbat, vra om Jesus naam ontwil. Amen. Ek wil vanaand so 'n bietjie gesels uit Markus 4. Dieselfde gelykenis is ook in Matteus 13. Ek wil so 'n bietjie praat oor die gelykenis van die saaier en die tema van die geselsie is: bewerk jy jou grond of wag jy net vir die vrugte? Ons was so 2 weke terug bevoorreg gewees om op 'n kamp te kan wees daar in die Bosveld. En iemand wat daar met ons gepraat het, het met ons gepraat oor grond en wat doen ons om ons grond op te pas? Wat doen ons om ons grond beter te kry? En dit het my hierdie week baie laat dink en ek het hierdie gelykenis in al twee die boeke van Matteus en Markus gaan lees, want ek gaan spesifiek vanavond 'n bietjie uit Markus 4 uitpraat. Ons is allemaal bewus van die gelykenis van die saaier. Die saaier het gegaan en hy het saad gaan saai en van daardie saad het op verskillende plekke geval en uit die aard van die saak het daardie saad verskillende gevolge gehad. Nou, 'n deel van die saad het langs die pad geval waar het hard was. Die saad kon in die grond gaan nie en die voëls het dit opgeëet. 'N ander gedeelte weer van die saad het op rotsagtige plekke geval en daar was nie grond nie en die saad het ontkiem en vinnig opgekom, maar omdat daar nie diepte in die grond was nie, toe die son uitkom het hierdie saad verdroog. Die ander saad het weer tussen die dorings en die ditsels geval en die plantjies het opgekom en die dorings en die ditsels het hierdie plantjies verstik en soos die Bybel sê, en dit het geen vrug gedra nie, geen vrug gelewer nie. Dan is daar die deel van die saad wat op die goeie grond geval het. Hierdie saad het ontkiem, wortel geskiet en gegroei. En die Bybel sê nie net dat daar vrugte was nie. Die Bybel sê nie net dat het vrug gedra het nie. Maar die Bybel sê dat hierdie plante 30-voudig, 60-voudig en selfs 100-voudig gedra het. Die gelykenis eindig met die woorde in Markus 4. Wie ore het, laat hom hoor. In vers 4 begin die gelykenis met die woorde wat Jesus vertel het en hy sê, luister. Dit wil vir my lyk of Markus wou uitwys dat ons moet luister en hoor en agslaan as ons na hierdie gelykenis kyk. Die disippels het selfs later toe hulle alleen was, het hulle pertinent vir Jesus gevra, maar wat beteken hierdie gelykenis? Ek lees vir ons vanaf vers 10 in Markus 3. Ekskuus, in Markus 4. En toe hy alleen was, het die wat saam met die 12 rondom hom was, hom na die gelykenis gevra. En hy sê vir hulle, as julle dit gegee, aan julle is dit gegee om die verborgenheid van die koninkryk van God te ken. Maar vir hulle wat buite is, kom alles deur gelykenisse, sodat hulle kan kyk en nie sien nie, en hoor en nie verstaan nie. Dat hulle al nie miskien bekeer en die sondes al nie vergewe word nie. En hy sê vir hulle, begryp julle nie hierdie gelykenis nie. Hoe sal julle al die gelykenisse verstaan? Vers 13 sê, begryp julle nie hierdie gelykenis nie.
Dit het my hierdie week laat dink, begryp ek werklik hierdie gelykenis. Ek lees verder van vers 14 af. Die saaier saai die woord, en dit is hulle wat langs die pad is, waar die woord gesaai word, maar sodra hulle dit hoor, kom die Satan dadelik en neem die woord weg wat in hulle harte gesaai is. Net so ook is hulle by wie op die rotsagtige plekke gesaai word, waar as hulle die woord hoor, dit dadelik met blydskap aanneem, maar geen wortel in hulself het nie. Hulle is net vir 'n tyd, later as daar verdrukking of vervolging kom ter wille van die woord, struikel hulle dadelik. En hulle by wie die dorings gesaai word, dit is hulle wat die woord hoor, en die sorge van hierdie wêreld, en die verleiding en die rykdom, en die begeerlikhede, in verband met die ander dinge, kom in en verstik die woord, en dit word onvrugbaar. En dit is hulle by wie in die goeie grond gesaai is, hulle wat die woord hoor en aanneem en vrugte dra, en 30 en 61 en 100-voudig dra. Ek het gewonder waar staan ek en watter grond het ek. Soveel keer hoor ons en bid ons vir die regte vrugte, die mooi vrugte, die vrugte van die gees. O, hoe ons nie verlang dat ons geseën word met die vrugte wat vir almal kan wys dat ons 'n kind van God is nie. Die vrugte wat mense in ons kan sien, wat weer vir hulle na God wys nie. Maar as ek mooi lees, dan gaan hierdie vergelyking nie so seer oor die vrugte nie, maar het gaan eers oor die grond. Wat doen ek om my grond reg te kry? Goeie vrugte volgens hierdie vergelyking kom net op een plek, en dit is uit goeie grond. Dit het my laat dink aan ons boere. Ons boere, die manne en die vroue wat hard werk en dag na dag vir ons kos op die landerye voorberei. Nie net vergeet ons so baie van hierdie boere en om vir die Here dankie te sê vir hierdie mense wat dag vir dag werk om kos op ons tafels te sit nie. Maar ons vergeet ook hoe boer hulle. Gaan die boere koop hulle net elke jaar saad en sit dit in die planter en sit die saad in die grond? Of gaan die boere en hulle ploeg eers die grond? Hulle bemest die grond. Hulle sit tyd in die grond, hulle sit kunsmis in die grond. En dan as die grond reg is en die grond is geploeg en gedus en voorberei, dan sit hulle die saad in die grond in. Werk ons aan ons grond of gooi ons ook net die saad in en ons hoop dat daar sal vrugte uitkom? Hoe berei ons ons grond voor? Wat doen ons om te verseker dat ons die beste grond het om vrugte te kan lewer? Die beste kans om die beste vrugte te kry? Wat doen ons om ons grond reg te maak, reg te kry, voor te berei? Wat kyk ons op TV? Waarna kyk ons op die internet? Hoe lyk ons Facebook tydbedryf in vergelyking met ons Bybelstudie tydverdryf? Dit sal vir ons 'n idee gee of ons besig is om goeie grond voor te berei en of ons dorings en ditsels het waar ons dit wil saai. Spandeer ons tyd om mense 'n glimlag te gee as ons verby hulle by die verkeersligte ry, of kan ons nie vinnig genoeg na die ander kant toe kyk nie? Eer die voëls die saad op wat op die klipharde grond daar langs die pad val. Bid ons vir mekaar, of is ons te haastig om in die bed te klim nadat daai film wat ons op TV gekyk het bietjie langer gevat het as wat hy moes vat, en dit nou laat is en ons moet gaan slaap want ons moet vroeg môre opstaan? Gaan lê ons saad op die rotse waar daar nie diepte in die grond is nie. Vra ons die Here om ons te help om ons grond so voor te berei dat hy wat die groot saaier is, hy wat die een is wat eendag gaan kom oes, dat hy ons help om ons grond en ons lewe reg voor te berei vir sy werk. Vra ons om vir ons grondbedekking
en meer grond te gooien daar waar grond nodig is. Vra ons Here om ons oë en ons harte oop te maken om te kan zien als dorings en ditsels ander mense se saad verstik. Kom ons vra die Here om ons te helpen, elkeen met ons eie lappie grond, dat hy ons help om meer grond te gooien en te bedek daar waar nodig is. Dat hy ons en ook ander help om die dorings en die ditsels uit te kap en uit te skoffel. Dat hy vir ons die voerreën stuur, sodat dit daar kan nat word daar langs die pad waar die grond so hard is en die saad nie kan insak voordat die voëls daar kom en het opeet nie. Dat hy ons grond verander en ons grond sal voed en ons grond sal bewerk. Dat wanneer hy in ons levens die saad van ons vruchten weer een ander kan laat werk, een ander sy leven sal val, zodat mensen in ons levens ons vruchten sal raak sien wat uit goede grond, voorbereide grond gegroeid het, zodat die vruchten weer saad kan skiet in ander mensen sy levens, dat die mensen hulle grond weer sal bewerk en dat hulle grond weer in ander mensen sy levens sal werk en hulle saad daar sal groei. Kom ons gaan hierdie Sabbat tegemoet met grond wat reg is om bewerk te word, reg is om voorbereid te word. Voorbereid met die saad van die Heilige Gees in ons levens, en wat gesaai word in goeie grond. Ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed. Liewe Here, dankie vir die voorreg wat ons het, nie net om te vra vir goeie vrugte, Here, Here, maar om te vra vir grond, goeie grond, Here. En ons lees dat die grond het oor ons geval, maar die grond het net opgekom, ontkiem, en daar was net vruchten in die grond wat op goeie grond geval het. Here, hoe baie van ons sit nie met vlak grond, droë grond, harde grond nie. Here, dit is my gebed dat U ons help om ons grond voor te berei. Here, stuur die Heilige Gees in ons leven, stuur die reëns in ons leven, Here, om die grond zacht te maken. Vul aan daar waar aan op grond kort. Here, en help ons zodat ons uit goede grond, uit goede vruchten kan leven. En ons kan dit net door die Heilige Gees doen. Here, dat ons zodoende door die kracht ander mensen kan beïnvloed en ons saad weer kan saaien in ander mensen se levens. En hulle help waar het nodig is uit liefde om hulle grond voor te bereiden. Here, dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Julle moet 'n geseënde Sabbat hê. Alles van die beste en een mooie aand vir julle.